Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Vanmôre gesels ek sommer met jou daar uit Markus 12 vers 42 tot 44. Die arm man se rykdom. Nee, dit is nou nie die topik van die vers of die gedeelte wat ek gaan lees nie, maar sommer maar net wil ek met jou gesels oor die arm man se rykdom. Markus 12 vers 42 lees: Jesus het reg voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. Ja, jy weet, Jesus kyk ons daai dinge, daar uit die hemel uit kyk die Here wat gooi ons daar in die skatkis. So het Jesus gesit en baie rykes het veel ingegooi. En daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is 'n oortjie. Toe roep hy sy disippels na hom en sê vir hulle, Voorwaar, ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis ingegooi het. Want hulle het almal uit hulle oorvloed ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi. Alles wat sy gehad het, haar hele lewensonderhoud. Die arm man se rykdom. Jy weet, 'n mens moet daarom maar 'n sterk oortuiging in iets hê om jou laaste paar sente daarin te stort. Ek sou kon dink dat die fariseërs volgens die wet dit ook van haar vereis het, nê? Maar tog het sy dit gedoen uit haar toewyding vir God se saak. Haar rykdom was in haar hart versteek en daai rykdom was gewys deur die laaste paar sente wat sy besit het in die skatkis te gooi. In haar sien ons 'n hartsrykdom. Jy weet, jy kan nie 'n arme man se rykdom steel nie. Jy moet daaroor gedink, want die arme man se rykdom lê in sy hart. Jy weet, die lekkerste beker tee wat ek nog ooit gedrink het, was in 'n karige klein huis van 'n ou tannie. Die lekkerste geselskap, trossie soet druiwe, speserykoekies, wintersop en polonie broodjies het gekom uit karige kombuise. Lekker kerk toe gaan is weer 'n ander lekker storie wat ek jou kan vertel. Kerke waar daar geen teken van geld of status was nie. Dit is nie agtertank soos hulle sê nie. Maar kyk, die mense is grand aangetrek, die beste en die mooiste. Die kerkie is klein, maar sy vloere blink. Die banke is skoon, sommige lendelam en hollerig gesit. Jy weet, daar word nie rondgekyk na hoe die en daai ene lyk nie. Maar binne daardie huise en kerke is nou vir jou 'n klomp ryk mense. Daardie tipe rykdom wat niemand kan steel nie. Hartsrykdom. Jy weet, iets uit karigheid en wat eintlik vanuit 'n tekort direk uit die hart uitkom, is daarom maar lekker. Jy weet, daardie polonie broodjie of koffie, soms sonder melk, want daar is nie geld daarvoor nie, kom uit die hart uit vir jou. Die saam sit en saam sing in die kerkie is omdat daar 'n samehorigheid van selfde hart en selfde gesindheid mense in is. En nou vra ek, waar kom die hartsgesindheid dan vandaan? Ek wonder. Twee plekke, sou ek sê. Waar kom 'n goeie hartsgesindheid vandaan? Nommer 1 kom uit swaarkry en dit kom uit liefde uit. Jy weet, hierdie vrou waarvan ons gelees het, sy het geken van swaarkry. Dit kan ek vir jou sê. Maar daar was 'n liefde in haar hart vir God se dinge. En kan ek jou waarborg? Dit is my belewenis. By haar huis sou jy dit beleef het. Jy sien, liefde, nê, is 'n hartsding, is 'n Jesus ding, dis 'n Heilige Gees ding. En die Heilige Gees maak liefde in 'n ou se hart wakker. Die liefde van Jesus maak dat swaar kry jou nie bitter maak nie. Maar eerder maak swaar kry jou hart ruimer, want dis wat die Heilige Gees doen in 'n ou se hart. Seën en vrede tot ons weer gesels.